In Markus 10 vers 13 tot 17 lees ons dat die kindertjies na die Here Jesus gebring is dat hy hul moet aanraak, maar die disippels het met die mense daaroor geraas. As die Here Jesus dit sien, is hy ontsteld en sê dat die kindertjies na hom moet kom, want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle. As ons nie die koninkryk van God soos 'n kindjie ontvang nie, sal ons daar nooit ingaan nie. Wat beteken dit om te glo soos 'n kind? Wat leer ons by kindertjies oor geloof? 'n Klein kindjie is nie bang om in sy of haar ouers se arms te spring nie. 'n Klein kindjie is afhanklik en vertrou sy of haar ouers met alles. 'n Klein kindjie het nie bekommernis nie, want hulle weet dat hul ouers vir hulle sal sorg. Om te glo soos 'n kind is om in alle omstandighede, maak nie saak hoe skrikwekkend dit is nie, in die arms van ons hemelse Vader te spring en te weet hy sal ons beskerm. Om te glo soos 'n kind is om in afhanklikheid van die Here te leef en hom met alles te vertrou, ook in 'n tyd soos hierdie. Om te glo soos 'n kind is om te weet dat die Here vir my sal sorg, maak nie saak wat om ons gebeur nie. Om te glo soos 'n kind is om jou hemelse Pa altyd in die oog te hou, want jy weet by hom alleen is jy veilig. Om te glo soos 'n kind is om jou nie moeg te maak met die gepraat van mense nie. Jesus Christus is vir jou genoeg en jy loop elke dag jou pad saam met hom. Jy vertrou dat hy alles gedoen het om jou 'n kind van God te maak. Glo jy soos 'n kind?